Dis ding on. So ek weet ek was lanklaas doenig hierop. Lewe het besig geraak. Ek het teruggekom universiteit toe van shit. Ons is nou al in eksamentyd besig. Guys, is uitbyt. Hou aan. Ek wil net 'n slukkie Pepsi vat. Not sponsored, but should be. Ek moet sê, hierdie semester, ons grind. Ons grind nogal, hoor. Dis surprising om die minste te sê. Cause ja, kom ons sê net JD laas jaar sou nie so positief gewees het nie. JD laas jaar, luister, hy het gestruggle. He was going through it. Dit was bietjie van 'n rough patch. Punte hierdie semester, sover lyk goed. Ek dop net fucking ekonomie. Maar dis fine, want dis nie fyn nie. Ek het notas gekoop by mense wat notas maak vir sulke goed. As jy gewonder het wat hierdie video is, ek weet self nog nie. Gaan probably net wees julle gaan my rondvolg. So ja, as jy nou al ooit gewonder het hoe lyk 'n day in my life. Dis hierdie ding meestal. Type shit. Ek werk actually due to ek wou sê ek werk, iPad is pap. Gewoonlik doen ek 'n bietjie werk in 'n dag. Nou met A2's om die draai is dit die hele tyd kan of soos 'n push and pull, soos die hele tyd. Jy push, maar niks pull nie. Dis soos om toutrek te doen, maar jy's alleen en aan die ander kant is die pa van How to Train Your Dragon. Julle go. Ek skryf nou Dinsdag, Saterdag, Maandag en dan die Maandag waarna, okay. Dinsdag skryf ek actually. Ek kort net 45% om deur te kom. JD laas jaar het ten minste 93 vir die A3 gekort om deur te kom. Ek gaan nou probably 'n bietjie grind net om soos daai bal bietjie aan die rol te kry. Gaan nou 'n bietjie notas deurlees en dan gaan ek begin grind aan dat. Okay, luister, ek weet ek het gesê ek gaan nou werk. Maar is ek lus? Nee. Dis eers dat ek beplan om nou veel te doen nie. Ek wil net my notes deurgaan. Soos ek wil net tot voor equivalent rates kom vandag. Check gou vinnig hoe nice is my notes, by the way. Maar kyk daar. Sê maar ek het mooi prentjies geteken. Al die goeders is mooi opgesom, guys. As ek lus om dit te doen? Glad nie. Nee, eintlik nie. Ek moet dit begin. Ek moet dit begin. Nou, nou, lock in, lock in, lock in, lock in. Okay, team. Vandag was glad nie so produktief soos wat ek gehoop het dit sou wees nie. Ek staar nou al basically heel dag na die voorblad van my actual notes. Ek gaan maybe, perhaps, perchance laat vanaand nog werk. Maar dis fine. I did this to myself. Taking accountability is belangrik. Dis ek vir vandag. I mean, I guess. Dit was 'n baie vervelige ass stukkie ding wat ek vir julle hier present, maar weet jy wat? Lewe is nie altyd interessant nie. Daar is nie altyd 'n interessante dag nie. So, ja, ek is content daarmee. Ek hoop julle is ook. Have a good one or something.